Stuur met U lig en die waarheid dat U ons sal lei. Here, U is die beskermer van elke mens en volk. Here, ons kom in hierdie middaguur en kom verheerlik U groot en heilige naam. Here, my gebed is dat U asseblief die familie en vriende sal beskerm teen die pyn en die hartseer. Here, ons is in hierdie wêreld, maar nie van die wêreld nie. Daarom is dit maar moeilik en daarom sal dit altyd moeilik bly en die hartseer altyd daar wees. Here, ek dank U dat U ons beter verstaan as enige iemand anders. Daarom kan ons na U toe kom sodat U ons kan oopmaak. Here, sodat U ons kan vertroos en hulle kan vertroos vanmiddag. Here, want U woord leer ons. U woord bemoedig ons, U woord stig ons en U woord vertroos ons ook in elke oomblik. Matteus 5 vers 4 sê, salig is hulle wat treur, want hulle sal vertroos word. En Here, U is naby elkeen van hulle wat gebroken is van hart en wat verslae is van gees. Here, leer ons om met liefde uit te leef elke oomblik van ons lewe en waaksaam met elkeen teen die dade van die boosdoeners. Mag die woorde van my mond en die oortuiging van my hart vanmiddag nie aanneemlik wees, Vader. Here, help ons ook so om nie alnaam te wees nie. Ons medemens kan vergewe maar ook om weg te skraam van dit wat verkeerd is. Heer, grond ons, o God, en ken ons harte, toets ons en ken ons gedagtes en kyk of daar nie by ons 'n weg is van smart nie, maar lei ons ook so op die ewige weg. Woorde het ons nie, hoop het ons wel. Daarom ontvang ons nou die groot genade, veral vir die moeilike tye wat voorlê, die alleenheid, daardie diep verlange, daardie leemte in hulle harte. Dit weet ons vanmiddag ook, Here, deur U genade sal U hulle leemte vervul met U goddelike liefde. Ek dank U vir wysheid. Ek dank U vir die gees van onderskeid, dat ons dood kan verstaan, dat ons weet die dood is nie die einde nie, maar die begin van die ewige lewe. En dank U ook vir die goedheid, U guns en die liefde. Amen. Kom ons staan, ons sing ons eerste liedjie op die blaadjie. Kom ons sing dit tot eer van die Here lekker hard saam vanmiddag.
24 September 1951 oorlede 1 Junie 2019. Anderkant die reënboog is daar 'n plek waar die lig nooit ophou skyn nie. Daar is geen skadu of wolke in die lug. Daar is niks donker en sal die dag nooit verdwyn nie. Dit is die hemel, plek van vreugde en rus. Daar is geen tyd of ruimte, net van vrede bewus. Vir hom wat hierdie geseënde plek bereik, is dit die einde van sy aardse stryd. Sy heergaan word nie betreur deur sy eggenote, kinders, kleinkinders, familie en vriende. Geliefdes, ek wil graag vanmiddag, voordat ek oorgaan na die woord vir ons uit die boek Prediker een enkele gedeelte lees, maar voordat ek saam lees, wil ek graag met julle praat oor 'n onderwerp wat ek glo ons nie elke dag oor praat nie, en dit is die dood. Wanneer ons oorrompel word deur die gees van mismoedigheid, nou die dood bring ook hierdie in ons lewens in. Die dood wek baie vrae op. Ons het al seker almal een of ander tyd te doen gehad met die dood. Daar was 'n groot kerksvader gewees met die naam van Charles Spurgeon, en hy het eendag iets gesê wat vir my nogal mooi is. Hy sê met jou geboorte begin jy te sterf. Dood is die einde van die sterfproses. Dis nie die einde van jou lewe nie. En dit is eintlik vir my so baie mooi. En daarom sê die woord, wanneer iemand gebore word, moet ons eintlik bly wees. Want wanneer ons gebore is, ons wat nou hier sit, wat nog in die lewe oor is, ons is eintlik ook besig om na ons sterfproses toe te gaan. En dood is nie die einde van die sterfproses nie, dis die begin van 'n ewige lewe. Maar die waarheid ook in hierdie is, dat ons dit anders ook moet sien en beleef. Vir baie sal die dood die einde wees. Hoekom? As ons die Here Jesus Christus nie aanneem as ons saligmaker en as ons verlosser nie. Met ander woorde, ons moet 'n verhouding hê met die Here. Ons moet 'n wedergebore kind van God word. Nou, miskien sit hier baie mense vandag met verskillende gelowe, dalk behoort hulle ook aan hulle eie dominasie, dit maak nie saak nie. Op die ou einde van die dag sê die woord, as ons nie weergebore word nie, sal ons die koninkryk van God nie beerf. En dit is nogal iets mooi. En wanneer ons kyk na ander vrae rondom die dood, waarom is daar dood? Waarom is daar dood? Wat gaan met my en met u gebeur die dag as ons te sterwe kom? Is dit hierdie liefdevolle God waarvan ons so lees en hoor wat werklik dood maak? Is daar werklik lewe na die dood? En hoekom laat God dan die dood toe? En dan ook iets waarmee ek baie kere worstel is, wanneer 'n ouer 'n kind begrawe. Geliefdes, hoekom gebeur hierdie dinge? U sien, hierdie is alles, en dit is vrae, hierdie is vrae wat ons kan vra en seker mag vra, en dit is wat julle dalk seker vra. Hoekom nou en waarom nou en hoekom kon ons nie net afskeid geneem het nie? Ek sien nou ook ander is wêreld oor die wêreld, en dit is nie eintlik lekker en dit is nie maklik nie. Ek dink hier's 'n begeerte in elkeen se hart om hier te kan gewees het, of dalk net vir 'n laaste keer om te kon gepraat het in lewende lywe. Maar een ding oor die dood. Die dood is so seker. Ons gaan almal een of ander tyd te doen kry met die dood, as die Here nie gaan talm om te kom voor die tyd. En nou wil ek vir julle skrifgedeelte uithaal, een enkele vers uit die boek van Prediker. Nou wanneer ons Prediker gaan lees, dan kom ons eintlik agter, of baie mense dink is 'n baie pessimistiese boek, is 'n baie negatiewe boek, maar is eintlik 'n lewenservaring. Dis iets moois, dit is iets waaroor die lewe werklik gaan. En ek wil nie lank lees nie, ek wil net vir een enkele vers uithaal. Elke ding het 'n bepaalde tyd, alles het 'n bepaalde uur. En vir elke saak onder die hemel is daar 'n tyd, die woord sê dit. Hy sê 'n tyd om gebore te word en 'n tyd om te sterwe. Hoor wat sê die woord? Hy sê daar's 'n tyd om gebore te word en daar is 'n tyd om te sterwe. Geliefde, dood is demokraties. Dood is demokrasie. Hy tref geen onderskeid nie. Hy vra nie vir jou as jy gereed nie. Hy vra nie vir jou hoe oud jy is. Hy vra nie vir jou hoe gesond jy is. Dood is baie wreed. En dood is deel van die samelewing tans waarin ons is. En dit maak ook baie mense hartseer en bring hartseer onder baie mense.
Maar ek wil vandag vir jou vra, as ons baie kere ook so kyk, as ons gou weer in die binnekant van hierdie blaadjie kyk, wil ek vir u bewus maak van iets. U sien daar dat Mario gebore was op die 24ste September 1951, en dit het die almagtige God so behaag om hom in die lewe in te bring. En hy is oorlede op 1 Junie 2019. Maar wanneer u oplet, wanneer u iets sien, tussen na die twee datums is daar 'n streepie. En dis seker waar die gesegde vandaan kom, jou streepie is getrek. U sien, daardie streepie is jou getuienis. Daardie streepie vertel iets van jou lewe. Dit is die nalatenskap van jou lewe. Wat mense van jou gaan sê, wat vriende van jou gaan sê, wat die familie van jou gaan sê, wat hulle van jou kan sê, die herinneringe wat hy vir julle as mens nagelaat het, die mooie herinneringe wat julle van hom het, julle wat hom geken het. Maar ek wil vandag vir jou iets bewus maak van daardie streepie. Daardie streepie beteken niks vir my en vir jou, as God nie iets te sê het oor ons. Wat eintlik saak maak, is, wat sê die Here Jesus Christus oor ons en vir ons. Baie mense is so bekommerd oor wat mense van hulle dink. Baie mense kom nie meer in kerke nie as gevolg van, omdat mense hulle seer gemaak het. En dit gebeur daagliks. Maar ek wil vandag eintlik vir jou sê, daardie streepie of jou lewensgetuienis is eintlik, die belangrikste is rondom dit, wat sê die Here Jesus Christus van jou. Terwyl ek ook baie kere met mense so praat, of jy praat met mense, dan kom jy eintlik agter dat baie mense is gereed vir die lewe, maar dis nie gereed vir die dood nie. Hoekom sê ek dit? Jy sien, ons is as mens, dit is 'n natuurlike wet in ons. Dis ons keuses, wanneer ons opstaan elke dag, ons beplan ons dag, ons het 'n dag, baie van ons se dae is vol. Ons beplan ons jaar, ons beplan ons maand. Dit gaan al so in party mense se lewens, dat hulle werklik hulle lewe beplan in die jaar wat kom. Eintlik soos myne ook met troues, jy kan nie glo nie, ek weet baie keer nie waar om te vat en waar om te los nie, en al wat ek doen, ek sê net ja, ek bring myself baie keer in die moeilikheid, want die ou moet regtig maar oplet. En die lewe is mooi, en dit is wat God ons gegee het, en dit is die doel hoekom ons hier is. Maar een ding moet ons weet, ons moet so nou en dan ook 'n bietjie dink, en stil word. Die woord sê, word stil en weet ek is God. Want anders bring dit 'n onsekerheid in ons hart. Jy sien, nie een van ons is gewaarborg dat ons dalk die son sal sien saam. Nie een van ons is gewaarborg dat ons môreoggend die son sal sien opkom. Ek het vanmôre 10:00 een van my vriende begrawe in die Einste Kapel. Wel is 'n vriend, dit was 'n goeie kennis wat ons saam op skool. Jy maak jou Facebook oop en dan sien jy presies op 1 Junie, hier sterf 'n ou wat so oud soos jy is, in sy slaap. Dit is 'n skok, want jy kan nie eintlik dink dat so iets gebeur nie. 'n Man van 46 jaar oud. En dit laat 'n mens net eintlik weer besef, en dit laat 'n mens nie die genade van God besef. Dit laat net besef hoe God se genade oor elkeen van ons is. Jy sien, geliefdes, sekere goed kan 'n mens antwoord, en sekere goed kan 'n mens nie antwoord nie. Dawid kom en Dawid skryf in Psalm 39, hy skryf, U is my enigste hoop. Hy doen 'n belydenis. Hy sê in vers 2, hy sê, ek wil sorgvuldig let op my lewe en nie sondig met wat ek sê nie. In vers 5 sê hy die volgende, hy sê, maak tog my bekend wanneer my einde sal wees, Here. En hoeveel dae daar vir my oor is, sodat ek sal weet wanneer my lewe verby is. En dit is so. As 'n mens hierdie kan vergeestelik, as 'n mens dit kan sê, as 'n mens dit kan toereken tot onsself, dan sê dit ook dieselfde, en ek en u moet elke dag eintlik dieselfde vat en dit doen, en sê, Here, maak nog aan my bekend. Wat sê hy eintlik hierso? Dat ons heiligmaking sal nastreef elke dag. Heiligmaking is 'n proses. Dit gebeur nie van self nie. U sien, die Here Jesus Christus
moet jou begin wees van alles. Ag, weet jy hoeveel keer hoor 'n mens tog, ek het met die verkeerde voet in die bed uit opgestaan, weet jy wat, ruil bietjie voete. Ruil bietjie voete en dan staan op met 'n gebed, staan op met 'n lied in jou hart en sê, Here, in hierdie dag sal niemand my kroon vat nie, want U is my God. Hy wat in ons is groter as hulle wat in hierdie wêreld is. Jy sal sien, dit verander jou hele menswees, jou hele lewe. En in vers 6 kom hy en dan sê hy, kyk, U bepaal dat my dae min sal wees. En weet jy wat, hoe wonderlik is dit nie opgeteken in die woord nie, omdat ons weet, ons daes min, is daar iets toch belangrik. En dit is dat ons met mekaar in liefde sal leef. Dat ons mekaar sal bedien. Dat ons diensbaar sal wees vir mekaar. Man, ek wil vir jou sê, ek wil vir jou eintlik vra, bid jy nog vir jou gesin? Is jy nog die hoof van die huis? As jou vrou sê, sy het jou kop seer, hardloop jy gaan in die pillekassie en jy gaan haal, nee, bid, spreek die kop seer aan, bid vir jou kinders. Die woord sê, bid sonder ophou. En dit is wat 'n nalatenskap sal wees, weet jy wat, 'n pa wat 'n huis by mekaar sal trek, en almal dien die Here. Nie een dien die Here en die ander een is in die wêreld. En as dit so is, bid en hou aan bid, maar nooit ophou bid nie. In U oë is my lewensduur byna niks. Ag, alle mense is maar verganklik. En wat so mooi is, hierdie Here Jesus Christus is dieselfde. Wat was, wat is en wat nog steeds gaan kom. Niks verander. Jesus wil vir my en vir U 'n lewe in oorvloed gee. En al wat hy vra is, nader tot my en ek sal tot julle nader. Met ander woorde, dat ons weer 'n verhouding sal bou met die Here. Sodat ek en U die ewigheid kan beerwe. Soos die woorde van Charles Spurgeon wat sê dat dood is nie die einde nie, maar die begin van 'n ewigheid. En wanneer ek dink aan die ewigheid en 'n mens wonder hoe lyk die ewigheid dan, dink ek nie ons menslike brein sal dit ooit kan verstaan nie, maar as ek dit vir jou vandag kan verduidelik, ons almal weet hoe lyk 'n mooi Tafelberg. En ek dink as jy 'n diamant vat so groot so daardie berg, en daar kom sluip 'n voeltjie sy bekkie teen daardie diamant elke miljoen jaar, is dit nie die ewigheid wat wag vir ons saam met die Here. Dis iets wat ek en U nie wil mis nie. Waarom is dat dood? Hoekom moet ons doodgaan? Sonde. Deur sonde. Wat gaan met my en met jou gebeur sou ons doodgaan? Geliefdes, net jy alleen kan daardie vraag antwoord. Niemand kan hom namens jou antwoord nie. Ek wil jou vanmiddag aanmoedig om die regte keuse te maak. Johannes kom in Johannes 10 vers 10, dan skryf hy die vyand, met ander woorde die duiwel, loop en hy kom om te steel, slag en te verwoes. Hy loop soos 'n brullende leeu. Maar Jesus kom en hy kom om ons 'n lewe in oorvloed te gee. Al wat ons moet maak is doen die regte keuse. Doen die regte keuse. Daar is een vers in die woord en ek wil dit graag vir julle aanhaal en ek sluit hiermee af. As ek dit vandag vir jou so kan sê, is dat is 'n lering. Dit is eintlik nie 'n preek nie, dit is 'n lering wat ek vir jou wil nalaat. Baie mense vra, maar waar's God? Waar's God toe hierdie ding en daardie ding in my lewe gebeur het? God was nog altyd op dieselfde plek. As jy suksesvol behaal, as jy 'n goeie, gesonde, geestelike en fisiese lewe wil lewe, is daar een antwoord uit hierdie boek, uit hierdie woord van God, uit al 66 hoofstukke, of boeke. Kom skryf hy in Matteus 6 vers 33. Hy sê, maar soek eers die koninkryk van God en sy geregtigheid, en al die ander dinge sal vir julle bygevoeg word. Seek the kingdom of God first. Met ander woorde, wanneer ek en jy die Here in die koninkryk en sy wil soek en ons lewe in